Goeiedag geliefdes, ons staan hierdie week stil by God. En ons het gesels oor God die Vader maandagoggend, gisteroggend God die Seun. En vandag moet ons gesels oor God die Heilige Gees. En as ons oor God die Heilige Gees lees vandag, dan lees ons uit 1 Korintiërs 12 vers 12 en 13, kort gedeelte. Net soos die liggaam 'n eenheid is en baie lede het, en soos al die lede saam, al is hulle baie, een liggaam vorm, so is dit ook met die liggaam van Christus. Omdat ons allemaal een liggaam geword het, is ons allemaal met een gees gedoop. Of ons nou Jood of Griek, slaaf of vry is. Ons is allemaal van die een gees deurdrenk. Gisteroggend het ons gesien hoe die een wat die voorrang in die skepping geniet, wat die eerste plek inneem, in ons wil wees en ons in hom wil hee, so dat ons saam met hom in daar die eerste plek kan staan. Maar dis nie die einde van die wonderlikheid, en daarom word die evangelie genoem. Ons is allemaal van die een gees deurdrenk. Wanneer God na ons toe kom, God die Heilige Gees, die derde persoon van God, dan kom hy nie stikkie vir stikkie nie. Hy kom nie bykie op 'n slag nie. Hy kom nie om jou 'n ou lusmakertjie te gee en dan is hy weer weg nie. Wanneer hy kom, dan kom hy oorvloedig. En daarom sê Paulus hier, ons is allemaal van die een gees deurdrenk. Daar is net een manier wat ek deur een gees deurdrenk kan verduidelik. En dit is soos 'n theesakkie. Wanneer jy daai theesakkie in die beker het en jy gooi daai kookwater daarboop, is daai theesakkie nooit weer dieselfde nie. Die goed loop uit hom uit. Dit kleur die water en dit verander die samenstelling van die water tot iets helemaal anders. En as jy die sakkie daar uithaal, kan jy sien, hy het gewerk, hy is gebruik, daar is iets deur hom. So deurdrenk God sy kinders. Daardie wat sy naam bely, wat ons in Psalm 89 van gelees het, daardie wat so in Christus Jesus is, waarvan ons gister gelees het. Hulle, ek en jy, is van die een gees deurdrenk. Dit is my so hartseer, dat mense dink dat hulle nie die gees het nie, dink dat hulle allerhande tricks moet probeer, allerhande snaakse goed moet probeer, anders allerhande snaakse dinge moet tevoorskyn kom binne hulle self, om net maar te, miskien te kan ervaar, dat ons die Heilige Gees het. Nee, my boete, my sissie, weet dit vandag, jy wat God aanbid, wat in Christus is, is van hierdie een gees deurdrenk. En soos ons hier in Korintiërs en in Romeine lees, dit is wanneer ons, omdat ons van hierdie een gees deurdrenk is, dis die enigste tyd dat ons kan uitroep, Abba, dit beteken Vader. Is jy een aanbidder? Noem jy God jou Vader? Dan is jy deurdrenk. Moenie laat traditie, moenie dat kultuur, moenie dat sogenaamde goeie maniere jou terughou daarvan, om van een gees, die Heilige Gees, deurdrenk te leef nie. Moenie laat iemand jou wys maak dat jy dit nie het nie. Is jy een van daardie wat uitroep, Abba, Vader? Leef dan as een deurdrenkte mens. Ons leef in een moeilike wereld. Ons leef in een wereld wat negatief staan teenoor gelowig is. Wat kritisch is. Maar moet nooit daarvoor terugdeins nie. Want as jy van een gees deurdrenk leef, dan leef jy as een eersteling saam met Christus, dan leef jy as iemand wat deur God begunstig is. En wat in die wêreld kan jy onderkry, as jy so deurdrenk is, met hierdie wonderlike God, mag jy jou lewe met soveel krag en vrede leef. Shalom.